vir my skoonpa. Hy is 'n harde man. Toe ek vir hom gaan vra om met Anrette te trou, toe sê hy eers nee. Toe vra toe na rukkie toe sê ek vir toe dog ek nou as jy nou ernstig. Toe klap my skoonma en sê vir hom, "Sien nou vir hom net hy kan met haar trou." Ja, en toe sê hy nee, is reg. Softness.